Dink of Sink is 'n onvoorbereide debatskompetisie wat jaarliks by Orania Meisieskool gehou word vir skole reg oor die Vrystaat. Dink of Sink is 'n geleentheid vir skole om bymekaar te kom en vir leerders om hulle vermoë te oefen om vinnig op hulle voete te dink en miskien vinnig te wees en reg te wees vir as iets hulle kant toe kom. Is waar jy op jou voete moet dink en moet sterk staan by jou mening, waar dit onvoorbereid is. So dit is nogals challenging, maar is lekker. Dit leer jou om vinnig te wees en reg te wees as iemand 'n vraag vir jou vra en om voor mense te praat as jy bang is miskien daarvoor om skaam is. Jy moet vir jouself dink, vir jou eie onderwerp en vir die ander span ook dink wat hulle moontlik kan sê. Dit leer jou hoe om in 'n argument beskaafd te handhaaf en hoe om nie ander mense in die rede te val nie en net hoe dit sal werk. Die doel van vandag is om beter om gesprek onder die jong mense veral aan te moedig. Dit is 'n geleentheid waar leerders kan leer om op hulle voete te dink, 'n bietjie te debatteer oor kontroversiële topics. Dit is baie lekker om ander mense se perspektiewe te sien, hoe hulle daarna dinge kyk. Ek voel een van die belangrikste vaardighede is kommunikasie en om jou standpunt te verdedig, hoe om op 'n siviele manier te argumenteer en jou punt oor te kry. Ja, die goeie argumentsvaardighede wat jy leer, wat jy gaan gebruik in jou toekoms en dat jy op jou voete moet dink en feite moet voorlê. Wat ek geleer het is, mens hoef nie noodwendig altyd met iemand te stry of te argumenteer op 'n informele manier of 'n lelike manier nie. Dit kan op 'n lekker, prettige manier wees waar dit nie eintlik so erg saak maak en nie so erge krisis kan wees in die lewe nie, maar net pret kan wees om bietjie te verskil van iemand. Om net vaardighede is om as 'n span te werk, op jou voete te dink en net al die kwaliteite wat jy kan nodig het in 'n werksomgewing ook. Ek dink is maar fliks dink, vinnig praat, mooi praat, maar net jou beste op die tafel te gooi en dit maar net te geniet. Dink of Sink is belangrik want jy leer hoe om vinnig te dink en op jou voete te dink en te staan by wat hulle vir jou sê jy moet glo. Daarom gee dit jou die geleentheid om dalk eendag as jy in die grootmenswêreld kom, oopkop te wees oor 'n situasie en nie net jou eie kop te volg nie. AfriForum se Dink of Sink span is vandag by die 5de en die laaste streeksuitdingronde vir hierdie jaar se 2023 debatskompetisie by CNN Orania Meisieskool in Bloemfontein. Dit is vir ons ongelooflik om te sien hoe hierdie spanne hier op die Vrystaat vlakte saam praat en reg is om hulle sê te sê. Ons sien baie uit om Oranje Meisies by die junior en senior kategorie by hierdie jaar se landsfinaal op 7 Oktober te verwelkom. Bly ingeskakel by AfriForum TV om te kyk wie is vanjaar se grootste grootpraters in Suid-Afrika.